Toe my ma begin siek raak, siek geword het, ek gesien, Jesus, ek kan nie eens vir haar help met fisio en al daai goed nie. Maar omdat ek wat ek vir haar kon gedoen het, kan ek nou vir die ander mense doen. We are today in Atlantis visiting Liesel. Now, Liesel are not aware of what's going on. We wanted people to nominate anybody in the community that does a lot and that goes above and beyond. This lady actually owns her own gym called Fit For Us. And apparently what she does is she lets pensioners gym for free. But she also inspires people to become healthy, lose weight, be active. During our competition, 20 people, it was 20 people nominated her. And yeah, we're just going to go and surprise her now with two phones. I mean, here they are, Busi. Phones are worth like 20, almost 24,000 rand. Hello, hello, hello. Woo! Is jy Liesel? Liesel. Hoe gaan dit? Liesel, jy weet nie wat aangaan nie, né? Okay. Eerstens wil ek net gou baie baie dankie sê vir Ilse. Sy is die een, sonder haar sou ons nie dit alles kon gereël het wat jy van niks weet nie. Ons het hierdie kompetisie gehad oor Human Rights Day. Het ons gevra dat mense moet nominate mense in hulle community wat weet above and beyond gaan, mense wat mense inspireer, mense wat help as gevolg van Human Rights Day. Oor die 20 mense gedink jy is 'n hero in jou community. So, maar ons wil vir jou sê nou, jy is ons eerste hero community van Full House. So baie geluk. Ek is baie so proud. Ek sê vra vir Emma nou die dag. Nou, wie het gewen nou? Sy sê vir my, ah, iemand in Mamre. Ek sê, oh, want die gym members pla vir my en hulle sê, okay. En ek is regtig verbaas. Die gym is nou hierdie jaar 10 jaar oud, ja. Ek het 'n liefde vir fitness en ek het gesien hoe baie mense het fitness nodig. Veral met my seniors. Hulle mos verniet hier by die gym. Yes, ek het dit ook gehoor. Nou kom jou surprise. Deel van die prys was gewees die persoon wat die nomination gedoen het. Het ons besluit ons gaan vir daai persoon 'n iPhone 11 Pro. Ilse, dis wat jy kry en dis vir ons manier om dankie te sê en jy kry nou die smart ene wat 'n iPhone 12. Ja. Daai is 'n 12 Pro Max. Oh, wow. Ek dink hy's werd 13.500. Ek dink joune is net so 11,000, so dis amper R24,000 se telefoon het jy, né? Ek waardeer vir julle vreeslik baie. It was 74. 74. Yes, as Liesel se gym het dit maak. Ek is by die gym nou amper vir 10 jaar. Maar sy het liefde en empathy vir mens, veral vir ons. As ons deur krisisse gaan, is sy daar vir ons. Dus jy kom al vir 5 jaar na hierdie gym toe. En sê my vandag dryf sy julle hard, dat sy julle hard werk. Definitief, maar ek sê sy is die beste. Toe ek hier inkom, het ek langs die mure geloop. Ek gedraf, ek kon nie gedraf het nie. Op my pace het ek gedraf. Sy het vir maar ek kan nie draf. Sy sê my op jou tyd. Maar ek het alles op my pace gedoen. Sy sê jy is jou eie uitdag. Het dit op my mental health het 'n effek gehad. En toe besluit ek by die gym. Ek is nie spyt nie, of kan ek nie wag kan nie. My genigtig, hè? Liesel is 'n inspirasie vir ons, want sy daar is sommige dae wat sy nie geld in jou sak het. As sy kom, moet sy is. Sy doen baie vir ons en die excitement wat ons is, alles vir haar. I actually grew up with her, so yeah, she's been a motherly figure in my life since I was very, very little. She is very, very inspiring and yeah, determined to do good. Ah. And we just want to say thank you to everybody from Atlantis who nominated. Bakgat! We can make it yours.